Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na die eerste boek van Samuel. Die boek vertel van Israel se oorgang van rigters na konings. Dit sluit in Samuel se roeping as profeet, Saul se aanstelling as die eerste koning en Dawid se opkoms. Die boek beklemtoon gehoorsaamheid aan God en hoe hy sy volk lei selfs in tye van verandering. Maats, het jy ooit gewonder hoe God met ons praat? Soms dink ons dat God net met groot mense praat, maar in die Bybel sien ons dat hy ook met kinders praat, soos met Samuel. In die boek 1 Samuel 3 lees ons van 'n jong seun, Samuel, wat in die tempel groot geword het. Sy ma, Hanna, het hom aan God gegee toe hy nog klein was en hy het daar saam met die priester Eli gebly. Eendag, toe Samuel in sy bed lê, het hy iemand sy naam hoor roep. Samuel, Samuel. Hy het na Eli gehardloop en gesê, "Hier is ek." Maar Eli het gesê, "Ek het jou nie geroep nie, gaan lê maar weer." Dit het 3 keer gebeur. En toe besef Eli dat dit God was wat met Samuel praat. Hy het vir Samuel gesê, as jy weer geroep word, sê die volgende: Praat, Here, want u dienaar luister. Toe God weer roep, het Samuel gedoen wat Eli gesê het en hy het na God geluister. God het belangrike dinge met Samuel gedeel en van toe af het Samuel altyd gehoor gegee wanneer God met hom gepraat het. Hy het later 'n groot profeet geword wat God se stem aan die mense oorgedra het. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God praat nie altyd op dieselfde manier nie. Hy praat dalk deur die Bybel wat jy lees, of die stem van jou ouers of 'n leier wat jou aanmoedig om die regte ding te doen. Miskien praat God met jou deur die natuur, wanneer jy die wonderlike dinge wat hy geskep het raak sien, of soms deur 'n stil stem in jou hart wat jou lei om goed en reg op te tree. Maar net soos Samuel moet ons ook stil wees en luister. Dink aan hoe jy kan sê, "Praat, Here, want ek luister." Jy kan dit doen as jy bid, as jy Bybel lees of selfs as jy rustig sit en dink aan God. Die Bybelvers wat ek graag wil hê julle hierdie week saam met julle moet dra, is 1 Samuel 3 vers 10. Toe het die Here nader gekom, gaan staan en geroep soos die vorige kere, Samuel, Samuel. En Samuel het gesê, Praat, want u dienaar luister. Daar is hy, maats. God het vir elkeen van ons 'n plan, of jy nou oud is of jonk is. Hy praat met ons, maar ons moet leer om na sy stem te luister en hom te gehoorsaam. Hierdie week, wanneer jy bid of Bybel lees, onthou om stil te raak en te sê, Praat, Here, ek luister. God hou daarvan om met ons te gesels. Tot volgende keer. Totsiens!